Welkom by hierdie leereenheid oor ikoonontwerp en fundamentele praktyk in grafiese kommunikasie. In hierdie les sal ons ondersoek hoe visuele taal gestruktureer word deur middel van beeldklassifikasie, tekens, simbole en uiteindelik ikone, belangrike komponente wat beide digitale en fisiese koppelvlakke vorm. Beeldklassifikasie en uitbeeldings in grafiese ontwerp behels die organisering van visuele elemente in kategorieë gebaseer op inhoud of styl, wat doeltreffende ontwerpwerkvloei moontlik maak. Uitbeeldings fokus op die visuele voorstelling van konsepte, emosies of idees deur middel van gestileerde of realistiese beelde. Tekens en simbole in grafiese ontwerp is visuele elemente wat spesifieke boodskappe, idees of instruksies oordra. Hulle maak staat op universele of kultureel verstaanbare betekenisse wat kommunikasie, navigasie en handelsmerkbou met duidelikheid en eenvoud verbeter. Ikoonontwerp in grafiese ontwerp skep vereenvoudigde, visueel duidelike simbole wat aksies, konsepte of voorwerpe verteenwoordig. Dit kombineer duidelikheid, funksionaliteit en estetika om gebruikerskoppelvlakke te verbeter, navigasie te verbeter en betekenis doeltreffend oor te dra in digitale en fisiese kontekste. Vir effektiewe ikoonontwerp prioritiseer eenvoud en duidelikheid, handhaaf konsekwentheid in styl en proporsies, gebruik skaalbare vektorgrafika, verseker herkenbaarheid oor verskillende groottes, gebruik beperkte kleurpalet en toets vir funksionaliteit in verskeie kontekste. Ten slotte, ikoonontwerp, beeldklassifikasie en die gebruik van tekens en simbole is belangrike elemente in grafiese ontwerp. Dit verbeter kommunikasie, bruikbaarheid en estetika. Deur hierdie elemente deeglik toe te pas, kan ontwerpers duidelike en impakvolle visuele elemente skep wat met gehore in verskeie kontekste skakel.